Jy plant nie 'n mielie en dan gaan grou jy die mielie uit, dan eet jy hom nie. Maar dan eet jy 1 mieliepit. Jy wag laat daai oes voortbring. En dan eet jy genoeg. En jy het nog om in jou skuur te sit. Maar as jy dit nie sien nie, dat die werklikheid het gekom, in die heerlikheid daarna het dit gekom. Hy sê, van die grondlegging van die wêreld af, maar in hierdie laaste tye geopenbaar is, weer eens, in julle Bybels, om julle ontwil, sodat julle kan wakker word. Daarom sê die skrif, word wakker jy wat slaap. Hy sê, vandag is die dag, as jy hierdie woord hoor. Hy sê, gaan verder, hy sê, vers 23, hy sê, want julle is wedergebore. Kyk mooi na die tyd waarin hy skryf. Hy sê, julle is wedergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike, deur die lewende woord van God, wat tot in ewigheid bly. Wat tot in ewigheid bly. Nou, mense, so kan ons aangaan, ons kan skrif op skrif gaan aanhaal, net dat ons kan seker wees, dat ons het 'n nuwe lewe gekry. In Kolossense 1 vers 25 tot 27 skryf Paulus weer, ook geroep deur Jesus Christus self, want toe hy op die pad na Damaskus is en die lig hom omstraal, toe sê hy, wie is u? En hy sê, ek is Jesus wat jy vervolg. Nie iemand anderste nie, ek is Jesus wat jy vervolg. Die opgestane Jesus. En Jesus sê, weet jy wat? Ek het voortgebring, ek het klaar voortgebring, want my gees is nou in al hierdie mense wat jy besig is om te vervolg. So jy vervolg my nou, want ek is nou in die mens. Hierdie verborgenheid, wat vir eeue en geslagte verborge was, maar nou geopenbaar is. Hy sê naamlik Christus nou in die mens. Christus in die mens. Presies dit wat Jesus gesê het. Jesus het dit gesê. Hy sê, moenie kyk hier of kyk daar nie. Hy sê, want die koninkryk van God is nou in julle. Lukas 17. Dis nie 'n nuwe woord nie. Jesus sê net vir Paulus, Paulus, maak hierdie openbaring aan die mense bekend. Maak dit aan hulle bekend. Hy sê in 2 Korintiërs 5 vers 15, hy sê, as een vir almal gesterf het, dan het almal gesterf en hy het vir almal gesterf. Sodat die wat leef nie meer vir hulle self lewe nie. Nie meer vir hulle self nie, maar vir die een wat vir hulle gesterf het en opgewek is. Sien die mense, dit is waar dit plaasgevind het. Die heerlikheid daarna. Hy sê in die 17de vers, hy sê, daarom, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Hy praat in Efesiërs 3 vers 11, ek haal dit amper elke keer aan, hy sê, die ewige voorneme wat God opgeneem het in Jesus Christus. Toe Jesus in Johannes 17, Jesus self skryf daarvan, toe hy sê, Vader, maak hulle een, soos wat ons een is. Toe sê God, ja, nee, is reg, jy gaan dit doen, want God het sy ewige voorneme opgeneem in Jesus Christus, en Christus sterf, en hy staan op, en hy vat toe hy sterf, toe sit God elke mens in Christus, hy sterf vir alle mense, hy neem elke mens se ou lewe weg, vlees, en hy sê, ek gee vir elke mens 'n nuwe lewe. Efesiërs 1 vers 13. Hy sê sodat, wanneer jy hierdie woord van die heerlikheid daarna, wanneer jy hierdie woord hoor, die woord van die waarheid, die genuine een, die evangelie van jou redding, wanneer jy dit hoor, en jy dit glo, word jy verseël met hierdie Heilige Gees. Nie jou sweet om eendag by die uitdoel uit te kom en te hoop jy maak dit nie. Mense, jy gaan dit nie maak nie. Ek waarborg jou. As jy met iemand praat en hy sê, as ek eendag voor God staan, sal hy besluit of ek goed genoeg was. Dis nie wat die skrif sê nie. Die skrif sê, hy wat die seun het die lewe. Hy wat die seun nie het nie die lewe nie. Weet jy, hy sê, weet jy nie, dat jou liggaam nou 'n tempel van God is, en dat die Gees van God nou in jou woon nie. Mense, ons kan aangaan,
en verduidelik, en ons kan gaan kyk wat Jesus self gesê het, ons kan gaan kyk wat hierdie disippels wat saam met Jesus gewandel het, self gesê het. Nou, want ons moet 'n geloof sekerheid hê. Ons moet weet dat dit wat ons glo is die waarheid. Want wanneer die leeu voor jou staan, moet jy nie twyfel nie. So God het 'n afgehandelde werk gemaak, waar hy vir elke mens heilig verklaar het, elke mens se sondes vergewe het, dat jy nie meer in sonde ontvange gebore is nie, maar dat jy nou kan wees wat Johannes 1 vers 12 sê, uit God gebore is, dat jy nie meer 'n sondaar is nie, want hy sê in Romeine 5 vers 8, hy sê dat God het sy liefde aan ons bewys, toe ons nog sondaars was, dat jy besef dat jy is nou geregtig, dat jy is heilig, jy is vergewe. Mense, dit klink baie keer, of dit nie waar kan wees nie. Maar die Ou Testament, Hosea 6 vers 1 en 2 praat daarvan, hy sê, sy voorspelling oor daai saad wat gaan sterf, en sê hy, op die tweede dag sal ek julle lewend maak, en op die derde dag sal ek julle opwek. Nou, die mense glo dit nie. Nou kom ons gaan net weer terug, dan gaan kyk ons na Jesus self, wat hy profeteer. Johannes 2, die bruilof van Kana. Dieselfde ding gebeur in Matteus 16, onder andere, waar Jesus vir hulle vra, wie sê julle is ek? En Petrus sê dat u is die Christus, die seun van God. Hy sê, jy ken die gedeelte waar hy sê, Petrus, vlees en bloed het dit nie aan jou openbaar nie, maar my Vader wat in die hemel is. Hy sê, en op hierdie openbaring, hierdie rots, ons kan miskien dalk net nou na dit kyk, hy sê, op hierdie openbaring van God aan die mens, sal ek my kerk bou. En hy sê vir hulle, hy sê, goed, en ek meen, daai ouens moet seker op daai stadium vreeslik opgewonde gewees het. En hy sê vir hulle, goed, kyk, dit gaan nou so werk, ek gaan sterf. En Petrus vat hom, hy sê vir hom, Here, dit sal nie gebeur nie, dit sal nie gebeur nie. En Jesus, hy vat Jesus een kant, en hy bestraf Jesus. En Jesus sê, wyk agter my Satan, hy sê, want jy bedink die dinge van mense, nie die dinge van God nie. Nou kyk na Johannes 2, kom Jesus in dieselfde ding, hy sê vir hulle, weet jy wat? Hy sê, sien julle hierdie tempel? Ek gaan hierdie tempel afbreek en in 3 dae opbou. Dan praat hy van die ou mens. Kyk mooi, hy sê hierso aan vers 19, hy sê, Jesus antwoord en sê vir hulle, breek hierdie tempel af, en in 3 dae sal ek dit oprig. En die Jode sê, 46 jaar lank is aan hierdie tempel gebou, en u sal dit in 3 dae oprig, maar hy het oor die tempel van sy liggaam gespreek. Oor die tempel van sy liggaam gespreek. Hy sê, en toe hy opgestaan het uit die dode, kyk mooi, toe hy opgestaan het uit die dode, het sy disippels onthou dat hy dit vir hulle gesê het. En hulle het die skrif geglo en die woord wat Jesus gespreek het. Luister mooi. Toe hy opgestaan het, toe verstaan hulle eers wat hy gesê het. Toe hy opgestaan het. So ons moet nie bly by die ou werklikheid nie. Ons moet aanbeweeg na die heerlikheid daarna, waar God gegaan het en 'n omruiling plaasgevind het, sê 2 Korintiërs 5 vers 21. Hy sê, God het ons sondige vlees in Christus gesit, en hy het die lewe van Christus in ons gesit, sodat ons nou die lewe van Christus het. Is dit waar of nie? Kom ons kyk net gou na die vorige deel van die wyn, wat julle baie goed ken. Daai wyn is nie dat Jesus nou vir jou sê, hoorie, gaan nou maar aan met jou gebruike op Saterdag nie. Daardie is 'n demonstrasie. Dieselfde wat ek nou heeltyd vir julle sê, dat God het die mens in Christus gesit, en 3 dae later staan hy op met 'n geregverdige mens. Nee, met 'n mens wat heilig is, geregtig is, soos wat Christus is. Kom hy, en hy demonstreer dit met sy eerste wonderwerk.
Hy gaan, hy vat dieselfde klippe, né, die kanne. Hy sê vir hulle, goed, sit water daarin en skep direk daarna die wyn uit. Sou dit dan onmoontlik wees dat God ons in Christus sit en direk daarna 'n heilige mens uithaal? Kan dit onmoontlik wees? Mense, ons moet begin kyk. Ons moet nie vas staan by hierdie dinge wat Jesus gesê het nie. Want jy moet gaan kyk na die werklikheid daarvan. Die vervulling daarvan. Waar hy gekom het en vir hulle wys. God gaan jou water in hierdie kan. Direk daarna sê hy gaan en gaan gee dit vir die hoof. Selfs wat hy gesê het met melaatsheid, genees hom, gaan vertoon jou aan die priester. Selfs, sit jou in Christus, Christus staan op, gee vir jou nuwe lewe, heilig, geregtig, alles. So, mense, dit is vir ons om geloofsekerheid te kry. Dan gaan ons aan. As jy praat van, ons sê baie keer vir mense, jy moet net glo. Die hele Nuwe Testament praat daarvan. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie. Want geloof is 'n oortuiging. Hoe word jy oortuig? Deur kennis. Weet jy mense, mens kan, oor hierdie goed, kan 'n mens baie sê. Maar, 'n voorbeeldjie, iemand bel my, en dit is hierdie call centers. Die vrou sê vir my, hulle, of hoe gaan dit met my finansiëel? Ek sê, nee, dit gaan met my baie goed. Die Here sorg vir my. Hy sorg baie mooi vir my. Sy sê vir my, nee, maar hulle is 'n firma wat mense help. Of sy my nie bietjie kan help ergens nie. Ek sê, nee, jy hoef glad nie vir my te help nie. Want die Here sorg vir my. So ek het nie hulp nodig nie. Sy sê, is daar nie ergens 'n area waar ek julle kan help nie, want dit is ons maatskappy se werk om mense te help. Ek sê vir haar, wie wat? As die Here my nie kan help nie, hoe gaan jy my help? Jy sien, want al wat hulle doen, is, hulle kom en hulle vat jou probleem en hulle gee vir jou 'n groter probleem. Nou sien jy nie meer jou probleem, jy sien nou net die groter probleem. Maar jy vind eers later uit, dis 'n groter probleem. Maar God doen dieselfde, want die ding wat in die negatiewe werk net so in die positiewe. Die probleem werk net soos wat die antwoord werk. Geloof is 'n oortuiging. En God kom, na mate ons in hierdie skrif kyk, gee hy vir ons 'n groter oortuiging, sodat ons kleiner oortuiging weggaan. Net soos wat die probleem werk. Maar, die enigste verskil is, die antwoord is die genuine een. Dis die genuine een. Dis die een, wat jou voertuig is, wat jou sal vat tot aan die einde.